Hallo Hoen, welkom bij CBR. Mijn naam is Kooi van Hoen. En van Kou, wat moet ik doen? Centimeter. En ja, daar is my haai, daar is my seemdes, daar is my top, my kippie. Nou kom ons gaan vis van huis. Daar is hy. Ja, die dag was kort en die nacht te lang. Kan jy sien hoe ons drome na die hemel rank? Ek is hier vir goeie tye, but that's not all. Jy weet ek staan hier in jou hoekie as die storms rol. Ek hoop jy hoor my mooi, you'll always be my boy. Just give me one call en vaks val die manne. As dit donker raak, moet jy weet, jy maak saak. Rug jou op naar die bergen, ek weet die lewe los sy merken. En as jy val, weet ek sal jou dra. Rug jou op naar die bergen, jou gebede maak jou sterker. En op my knie sal ek intree vir jou. Rug jou op naar die bergen. Welkom bij CBR. Mijn naam is Kooi van Rooyen. Vandaag gaan ek vir julle wijs. Ons gaan vandaag rotties vang. Ons gaan vandaag misschien een seemwes vang. Ons gaan vandaag misschien gajoen vang. Ons weet nog nie. Misschien surprise julle ons. Soos laatste liedje vandaag. Hoekom ek die video wil doen van Douwe Plek. Een nieuwe liedje. Lig die oog op na die berge. Het is op naar bergen, en ja, die bergen is groot, baie groot, soos wat julle kan zien, die bergen is baie groot, en baie groot teken groot. Bergen is groot as ons, as mens, maar waar, hoekom ek het is, daar boe, sien jy daar boe, waar my vinger wys, die Here is groter as die berge, en groter as ons, mens, en groter as die heelal. Die Here is groter as alles, en die liedjie gaan oor dit, en ek wil 'n video maak oor dit, en ek was uit die kerk uit gewees vanoggend, en ek het die diens geniet, en die diens wat die preek wat die pastoor vir ons gegee het was Psalm 102 vers 9. Julle kan gaan lees en dit was spesiaal en na kerk toe het ek al my goed reg gemaak. Ek is 'n bietjie laat gewees. Ons gaan nou gaan visvang en dit is baie lekker ons gaan nou gaan visvang. Ek hoop ouwens, julle kan my show geniet en hou my tuin vast. Ek hoop ons gaan iets vang
Rug jou op naar die bergen. Ek weer die lewe los sy merke. En as jy val, weet ek sal jou dra. Rug jou op naar die bergen. Kom, wat ek gesê het, ons die competitie aan en ek het gedink as dit lekker hot is, maar dit is nou nie hot nie. Was dit vas? Is Corrie vas? Ja, ja. Ja, myne het oor. Ja. Hy kom, hy is hier onder. Hy kom, hy is een put. Ok, hou net so, hou net. Trek hom een bykie. Wacht vir die swel, dan moet jy hom net daar hou. Come on. Ok, nou is dan die swel, sê. Sak jy stok, trek een bykie harder. Was hy. O, dit is een put. Trek, dit is een put. Dit is een put! Woeie! Jege! Die kant toe! Hy had hem achter die vis aan. Woeie! Jee, jy sien wie haar! Jee, ons! Daar is een mooi vis, ou. Waar is hy? Dit is een mooi hotie. Mooi Corrie, lekker hond hier aan jou. Dankie jou. Vertel ons een bykie. Ek het een bykie achter toe gegooi om de kaars te pat en hy het lekker gepaard en ek het bykie pas gesit, ek het bykie gestres maar om te verloor, maar ek is blij ek het my hond gekry, my staas en ja, dit is lekker. Triple X combo. Al sê. Hy is... Lig hem op, die sterkste punt van daar. Vind hem eens zo vinnig. Sterkste punt daar. Daar is hy. Lig hem een bykie. Daar is hy. Hy is weer 37, 38. 38! En hy is thuis, ek gaan hem naar huis toe vat. Doe my mate huis. En is die eerste keer waar ek ook hottie pang. Baie dankie ouwens, het is lekker my show, wat julle my show kan wat julle kan kyk, wat ek my show kan wees vir julle en ja, nou gaan ons wees te bad. Ja, daar is. Jou water is daar lekker, maar ons kan nie by die klippe staan nie, want dit is nou een bykie rof, maar ons gaan gaan kyk by een ander spot, ons gaan gaan naar een ander spot toe. Maar wat ek julle wil vinnig gaan wees, is dat dit is lekker energy drink wat ek oor my gaas gooi. Soos wat julle sien, lekker pitbull bier. Ek gaan julle nou wees wat ek gaan maak. Wat ek gaan doen is, soos wat julle sien, ja, nou wat ek gaan doen is, vat hom, gooi hom oor,
zoals jullie zien, hij grip al klaar. En ja, nu kan ik hem gooien. En nu gaan we eens kijken wat we moeten maken. Wat kan ik maken? Haar jou. Ja. Was zei ouwens, Corrie, dat we een keer gestapt hier af. En toen kom je terug met een galjoen. Heb je hem redder gevangen? Ja, hij is toch een keer gezag. En nogal met mossel. En met mijn triple X strengeling. Yes. En ja. Wees heb ik jou mooi. Dat is een mooi galie. Ja, dat is een mooi galie. Hoeveel? 42. 45. Hoeveel? 45. Ja. Rijdt mannen, is mijn galjoen, 45 centimeter. Die foppenkorrie te wijzen, ik kan ook vast van. Hij heeft al vorige loop, maar ik denk dat hij is nu 30 punten. Corrie het 21 graadjes in die moeilijkheid, hy gaan sy haar verloor. Wat ek dink hy gaan hierdie galjoen hou. Ek het nou sy keel gesny dat hy kan bloei. Laat die aarde bietjie uitgaan en die vleis kan skoon raak. Dan gaan ons hom op die braai gooi sommer net hierso. En dan kan jy daarmee jou vis huis toe vat, Corrie. Jou hoort hier in jou galjoen. Corrie vang baie minder vis as ons. Hy kan dan net sonder vis vang. Ja. So ja, ek gaan op Corrie sy vis hou. Dan brand hierdie enetjie. Oeh ja. Ja ouwens, soos wat ek nou gedoen het, ek het sout opgegooi, onthou altyd. Baie lekker sout, maar dubbel peper, want jy moet smaak kry van die hoppie en jy moet smaak kry van die galjoen. Maar wat ek gaan doen is, daar is die peper. Als je klaar zout, is het zelf een botel. Oeh ja. Wat? Zeker lekker om vis te pan en die vis te braai langs die see. Dus koningskos. Ja, vandaag was baie baie lekker geweest. Ons het die dag geniet. Ons het 45 galjoen gevang. Baie baie lekker. En wat ons gedoen het, ek het 38 cm galjoen gevang, 38 cm motte gevang. En wat gebeur is, ons het die dag geniet. En Pieter, jy het my vandag gebied. En dankie man. Ja, ons is nou gelijk met die school nou vandag. En ja, ek het ook vandag gekry daarom 2 visse wat ek in die huis toe vat. En Raitie, hi ouwe, nou is jy vandag verloor en vandag die haare, sy haare gaan waai. Haare gaan waai. En ja, dankie vir julle wat ons lekker saam vis gevang het. En ja, ons het die braai geniet saam met julle, baie dankie. En ja, nou moet ons by die huis kom, jy is in die woonigheid. En ja, en ouwens, soos wat ek sê, gaan like en subscribe en doen die views en goed en dankie vir die show ouwens. Mag het jy stok? Corrie, hartstikke.